Goeiemiddag en welkom hier by Farm Space. Ek kuier hier tussen Lukhof en Koffiefontein by Kolskoot, Morane en saam met my het ek vir Gideon Botha. Nou Gideon is een van die manne wat deesdae sy stal wys by die nasionale veilinge en hierdie ene van die 17de Julie plaas en natuurlik na laas jaar is die opwinding nogal baie en die senuwees rof, maar die manne sien uit en ek praat met Gideon oor wat hy hierdie jaar na die nationals toe vat en wat jy van hom af kan verwag. Van die twee speciale dieren wat net hier achter ons kuier. Gideon, welkom bij Farm Space. Baie dankie, wel, lekker om jullie iets te hê. Gideon, jy kon al een rukkie met die boerane in die laatste paar jaar dat jy begin bewys wat jy kan doen en begin lekker prijse kry en selfs die Vrystaat op mekaar begin trek met die boerane. Maar jy vat hier so 'n billetjie, ek kom eers oor die billetjie praat, maar jy vat een lekker jong billetjie saam. Maar as mens kyk na die lente en breedte so vinnig, dan sien mens hier so is al ietsie speciaals. Baie dankie Tinus. Ja, nee, ek selekteer daarvoor met die fase deurtoetse en die metings wat ons doen, maak het nou makkelijk. Die bewyse is daar. In die groep het hy baie lank gemeet, en sy indekse is goed, bespiering ook, en hy het bogemiddeld gegroei. So, met die vrugbare moeder wat hy het met baie melk, gaan hy regtig goed doen en 'n goeie aanwinst vir enige in sy kudde. Ek het so billetjie nogal hier so in 'n area wat met die droogte getuister was, kan nie makkelijk wees om daai tipe lente op so wil ek dit te kweek nie, en dan nog met die vrugbaarheid wat saamkom, dit moet nogal vir ietsie sê van wat jy doen ook ietsie reg. Ja, is maar baie genade van bo, ek gaan nie daar eer vat nie, ek is nou jammer. Ek wil gaan sê, ons kyk nou in die dame, wat jy is, hy is nou leuk verdragtig, 7 maande, lyk of sy ook net voor die tyd gaan kalf, maar ook besonder sy lente, mens kan soms sien die lente wat so in die rug le, en is iets speciaals. Ja, dit is een baie speciale koei, goeie vrugbaarheid in haar vasgevang, baie goeie kapasiteit en breedte in haar, en sy is dragtig van een bil, wat uit een goeie lijn uitkom, 3094, wat ek probeer vastmaak het, en ek is baie opgewonde oor wat by haar gaan uitkom. Nationals is altyd maar, dit is een lekker geestvolle tyd, en die ouwe is lekker om mekaar weer te sien, en een lekker keier, maar daar is ook maar lekker competitie onder mekaar, maar as ek so gaan kyk, daar is gaan goeie dieren wees hierdie jaar vir die Nationals, vir die boerane. Ek kan nie wacht om die dieren te sien nie, as ek nou gesien het wat die ouwens wil bring, dit lyk nou uitstaande kwaliteit, dit is rarig, daar gaan hoendervleis mooie dieren wees. Gideon, ek is, ek dink jy kan werkelijk trots op wat jy saamvat, ek dink die ouwens gaan definitief beklei vir jou dieren, en ek dink jy kan trots is om so'n jong bulliekie met soveel karakter en soveel lente na so'n veiling toe te kan vat. Baie, dankie. Goed, haait julle, kom ons koot boerane. Mense, kyk uit die 17de Julie, dit is een baie jong bulliekie, maar met groot beloftes en een prachtige, prachtige dame, wat daar by die Nationals haarself en haar stal gaan wys, moet om nie misloopie. Tot die volgende keer, tot ziens.